In ons gesels oor kinderlik wees, is dit belangrik om jou kalmte by God te soek. Ons kultuur aanbid as dit ware produktiwiteit. As jy niks doen nie, dan voel jy skoon skuldig. Jy voel jy moet iets vermag, jy moet iets doen. Jy moet 'n produk of 'n uitset lewer. Daarom is mense se vakansietye dikwels ook so vol bespreek van aktiwiteite dat hulle eintlik oormoeg tuiskom. Om te ontspan is nie boos nie, dis lewensnoodsaaklik. Dis soos die eb en die vloei van 'n oseaan. Na 'n tyd van hoogwater moet 'n tyd van laagwater ook volg. Ons kan weer leer by kinders hoe om regtig te ontspan, kinderlik te ontspan. Ek is nie iemand wat daarvan hou om legkaarte te bou of kaartspeletjies te speel of sommer speletjies in die algemeen te speel nie. Ek verkies om nuwe dinge te ontdek, al is dit in 'n boek of 'n TED video. Maar toe ons ons kleinkinders oppas en met die twee niggies by, het ek gesien hoe hou hulle van speel. Ek weet nou nog nie hoe ek, wat nie lief is vir speletjies, daarby uitgekom het nie, maar ek ontwerp toe 'n spel wat soos rolbal werk, maar ons herontwerp die reëls soos ons aangaan. Tot ek speel daarmee en dit was lekker pret en almal het dit geniet. Wel, ek het dit natuurlik nie so lank laat aanhou nie, want toe skop my speletjie verveling weer in. Die punt wat ek wil maak, is dat ons elkeen 'n eie vorm van pret en ontspanning het. Want pret en ontspanning help jou om weer kalm te raak, om vrede te hê, om tevrede te wees. Navorsing wys en ondersteun dat dit die vrystelling van al die goed voel en al die gesond word chemikalieë in jou lyf ook aandryf. Nou, dis nie net soos 'n kindjie pret en ontspanning het wat kalmte en vrede bring nie. Dis juis om soos 'n kindjie by God dit te vind in ons verhouding met God. Byvoorbeeld, koning Dawid skryf in Psalm 131 vers 2: "Ek het rus en kalmte gevind, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het, so het ek tevredenheid gevind." Dis natuurlik by God. Nou, jy kan ook tyd in gebed, in bewuslike lees van God se Bybel, kontemplasie daaroor, 'n dieper innerlike vrede ervaar wat jy soos 'n kindjie by sy of haar moeder vind. Navorsing juis wys dat mense wat aan geestelike aktiwiteite deelneem, het dikwels 'n hoër vlak van emosionele welstand en laer vlakke van stres. En hulle het die gevoel van 'n doel en betekenis in hulle lewe. So, soek jou kalmte in God, kinderlik. Leef geïnspireerd.